Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom by ons oordeenkings. Ons is nog steeds in Johannes 15 en Jesus kom sê vir ons vandag iets baie besonders. Johannes 15 vers 24. As dit nie vir my was nie, sou niemand hulle kon blameer nie. Hulle sou dan mos nie geweet het wat reg of verkeerd is nie. Toe kom ek, die dinge wat ek gedoen het, het hulle nog nooit gesien nie. Niemand kon of het nog ooit gedoen nie. Nou neem hulle my en my vader bitter kwalik en ons is vir hulle soos vyande. Het jy al ooit besef dat wanneer 'n mens verkeerd is of wanneer dinge nie altyd ons wy gaan in lewe nie, is ons gewoonlik soek ons iemand om te blameer. Ons soek iemand om na die vinger toe te wys. Nou gister het ons oor dit gesels dat soms shift ons die blame en ons sê dis dalk die Here se skuld. En vandag kom sê Jesus dat wanneer ons dit dalk doen, dan maak ons God die vyand. Maar julle God is nie die vyand nie. God kom nie en maak ons lewe asprus moeilik of wanneer dinge nie goed gaan is God asprus met ons om ons laat afbring en sodat ons kan fail nie. Nee. Die Here is nie die vyand nie. Ja, Jesus kom wys ons reg en verkeerd. Maar net omdat hy dit doen, moet jy besef hy het 'n vaderhart agter dit. Hy wil ons kom help sodat ons die regte ding kan besef en nie hom sien as 'n vyand nie. Nou, ons kan nie in oorlog gaan met God nie, want hy is nie die een wat ons wil afbring nie. Hy is nie die een wat dinge as prins laat verkeerd gaan nie. Nee, hy is 'n goeie pa. Hy wil ons help, hy wil ons lei en hy doen dit nou en dan. Deur vir ons te wys waar moet ons werk of watse areas is daar in ons lewe waar ons nie altyd reg is nie. Dalk sit jy daar vandag en jy het deur moeilike dinge gegaan, dinge wat ek nooit eers kan verstaan of aan kan dink of droom. Maar jy sit dalk daar ook as gevolg van die goed en jy blameer dalk God en jy sê dalk sien dalk God as 'n vyand. God is nie 'n vyand nie. God is 'n liefdevolle Vader wat jou liefhet. Kom ons sit nou en kom ons bid hierdie saam. Here, baie dankie dat ons kan besef dat U is 'n liefdevolle Vader. En ja, Here, wanneer dinge dalk skeef gaan of dinge nie altyd reg is in ons lewens nie, Here, sien ons U dalk as 'n vyand. Iemand wat ons straf, iemand wat ons wil terugkry vir iets, maar Here, U is nie 'n vyand nie. U is nie iemand wat ons as prins wil seermaak en laat slegte dinge met ons gebeur nie. Nee, Here, U het 'n hart van liefde, 'n hart van genade vir ons, Here, en dat U ons altyd nuwe kansse wil gee om weer te probeer. Here, ek bid vir elkeen nou wat dalk voel U is hulle vyand. U het onreg teenoor hulle gedoen, Here, dat hulle genesing sal beleef in dit. En Here, dat U genesing sal gee vir Heilige Gees, mag ons bewuslik wees van U wat ons wil help en U wat ons wil dra. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir nou vir oomblikke waar harte na U toe draai en wees sien dat U is 'n liefdevolle Vader. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Lekker dag, goed gaan.